Lief, ja. Baie rof, hè. Dis baie rof. Die uitlatings was bietjie erg. Vir my was dit baie erg ook op Skollie se ma ook. Die goed wat hy met Skollie se ma wil doen. Dit is ja. Nee, speel Rihanna. Almal sien my so speel. Gee net kans asseblief. Ja, gee net kans. Nee, stop. Wag, bly rustig. Nee, raak jy rustig, want jy is opdringerig, nie ek nie. Hey, hey, hey. Sien die mense en kom ons is fucked up. Hulle sê vir my ja, bly stil, maar nou is dit still live. Bonnie. Wie is jou tweede naam? Ja, ek sien dis Bonnie. Ja. Wil net sê die mense nie, kom ons sê vir my Job, gee vir mense kans om te praat. Ek gee hulle kans om te praat, hoor. Maar as ek myself weet, kyk gou lekker live vir julle. Joppie, ek het nou net vir jou gesê, dit gaan nie daaroor, dit gaan as iemand praat, dan praat die persoon oor mekaar. Ja, Die mense man. praat dit. Sê Joppie asseblief, moet nou nie met die mense kom van nou, moet nou nie heeltyd aanhou nie. Ek het nou net gesê dit gaan oor met jy oor iemand praat. Okay. Ek Nou weet, nie. ek luister. Dankie. Toe sit sy op 'n dildo. Watch. Oh to God. 10 vingers op die Bybel op my kind se lewe. Skollie gaan op 'n dildo sit binne sy ma se huis. Hulle gaan vir hom manskap wys. Truth Bob. I give you 4 days, Skollie. 4 days. Dan is hulle binne julle huis. 4 dae. Wat is 7 grand vir Savage? Fuck off. Fuck off. Jy's mos manskap hier, die 4 hoeke van TikTok. Watch this move. Watch this move. Ek gaan vir jou maniere leer. Jy dink ek het jou gebliksem in hennies. Daai was speletjies, chommy. Daai was fucking warm-up. That was just a taste. Luister wat ek vir jou sê. Ek gaan vir jou poes. Ek gaan laat jou op 'n dildo sit en ek gaan 'n video van jou neem. Selfs as wat ons gemaak het 4 jaar terug met 'n ou met 4 sterre. Daai video wat rond gegaan het op Facebook viral op die swart dildo was ek en my chommies. Watch wat doen ek met jou, Skollie. En jou ma beter nie by die huis wees daai aand nie, chom. Want die chommies wat ek by wat ek gaan saam met my, gaan jou ma geniet. Hulle gaan haar proe. Hulle gaan vir haar lekker lek. Luister wat ek vir jou sê, chom. It's gonna happen. Mark my words. 10 vingers op die Bybel en julle weet, I don't fuck with my faith. I don't fuck with my God. Op my kind se lewe. Die Here kan my nou my kind vat. Skollie, you finished. Gaan haal jou protection order, gaan haal jou interim order. Ek sê nou vir jou. You finished, bra. Jy het gesien ek is nie jou kaliber nie. Ek gaan nou vir jou manskap wys. Ek gaan vir jou wys. En as jou pa seer kry en jou ma seer kry in die geval, jy moet trots wees op jouself. Jy dink plaasmoord is erg. Watch this. Watch this space. En ek sal daar wees. Jy moenie dink ons is fucking dom kriminele. Ons is poeslim. We scout the thing out. So. Bid vir asem. Geniet jou tydjie nou. Jy het af sosiale media afgegaan en ek het die foto van jou gesig hoe swart dit gelyk het wanneer die polisie daar was. Hulle het foto's geneem. Ek gaan dit post, maar daai's lag. Daai was net 2 shots in jou gevreet. Halfte van jou gesig was swart. Oh, watch this move. Hierdie keer druk ek jou kop in 'n hol. Binne jou ma se huis. Ons gaan die ketel kook. Ons gaan water op die stoof sit. Ons gaan vir jou dala. Ek gaan alles self record en ek gaan dit post op sosiale media. Watch this shit coming. Ek kan maar aanvat daar in die hof, jy kan 'n saakie gaan maak. Maar kom ek wys vir julle. Onthou jy, ek het vir julle nou die dag gesê Michelle het op my verneuk, né? Sy het op my gecheat. Onthou jy, ek het die name Né? Dis nou julle hero. Dis nou julle hero. Hy DM maar dan op 'n fake profile van my. Wil hy inligting nou kry? En dit nou alles, né? Omdat hy nou op haar foon gesien het haar boodskappe en omdat hy gesien het hulle het mekaar ontmoet 2 weke terug. Dit nou alles net daaroor. Net daaroor. Moet hy dit nou alles sê en doen. Dis belaglik. Sy moet fucking hom maar verstand het. Dis regtig walglik. Hoe sê jy? En ek hoop Skolly, ek weet nie, ek hoop Skolly het dit dalk nou maar polisie toe gevat. Die goed wat hy gesê het, want jy kan nie daai goed net sê nie. Julle weet, daar was 'n ding tussen Skolly en Derek en Derek. Skolly het vir Derek, 'n saak en Derek gaan oopmaak en hulle het in die hof verskyn. Het hulle buite die hof geskit en Derek het gesê buite die hof, "Kyk, ek gaan nou vir Skolly uitlos." En toe? Ja, dit is siek. Ja, hy sal hom nooit, hy praat net, hy het nie sy kar om daar te kom nie. Ja, Melanie, dis omdat hy nou getrigger was oor die hele storie van toe het hy nou dit gedoen. Dis alles oor die skuld omdat hy nie in 'n privaat hospitaal kan wees nie. Kyk, daar sê Jaffie hierso ook. Jaffie sê Skolly moet polisie toe gaan oor die goed. Die prokureur sê dit. So in skool. Yes. Ja, Melanie, hy moet dit verder vat. Hy moet dit verseker. Ja. Tja, dis Kom my rolstoel dan moet hiernatoe kom, ek weet nie. Jou naam is ook gedrop gewees. Hy het van jou ook gepraat. Ek het nou nie die recording Rolling, rolling, rolling. Maar soos ek kan aflei, so ek kan aflei vlug hy mos vir enige polisie. En ek sien nou wat Marlies hier sê. Sy sê nou, hy is mos in die hospitaal, so almal weet waar om te kry. So gaan kry hom in die hospitaal dan. Ja, hallo julle, ek het gou-gou gebel. Twee hospitale, ek het die warrant officer gebel en hulle gesê, gaan kyk, hy is by daai hospitaal of daai ene, maar dit is privaat. Dis Tiger Valley of dink so iets. En die ander een kan ek nie meer nou die naam onthou nie, ek het dit nou neergeskryf, want hier in die hospitaal of by daai hospitaal. Hy is by 'n staatshospitaal, so hulle gaan hom seker optel daar. Jy moet jou krikke optel, ou boetie. Hardloop. Fokke moet daai Volkswagen pedals van jou. Hulle is op soek na jou, hoor. Jy moet wakker wees, hoor. Jy moet pas op wat jy op social media sê. Ons kry al die goedjies hierso. Julle praat julle bekkies verby. En dan ek het ook nou met Charles gepraat. Ek het hom gesê, "Ja, maak hy saak oop. Dit en dit en dit," want ek het die recordings geluister en alles. So ek weet hy het 'n goeie persoon wat gaan by hom staan. Kyk, Derek, jou daggies raak minder. Hulle soek vir jou in Garsfontein en Pretoria. Hulle soek vir jou in Hillbrow. Hulle soek vir jou daar in Durbanville, ag Durbanville, maar of Bellville. Maar Bellville se saak is van 'n kriminele saak af teruggeskryf net na 'n soos 'n siviele tipe ding. So daai saak sal nie verder gaan nie. Christian dreig jou al hoe lank, maar weet, he sits on your life en julle gaan lekker baas om die plaas en alles. Ek wil net gou-gou vir Ouma Beskuit sê, daar's 'n blad genaamd HRH Security. Hulle het my nou-nou gevolg. En hulle post op daai blad weer eens dat jy is 'n kankerscammer en hulle het ander goedjies ook daar gepost. Maar dan ek het dan sommer 'n videoetjie gelos so sommer in die tussentyd. En ek sien baie van die mensies wat daarop sit follow my back, follow me, but I don't follow them. Daar is regtig, ek gaan vir jou sê, daar's bitter min mense wat ek terugvolg en daar's 'n rede hoekom. En ek sien daai, ek gaan hulle sommer fucking nou almal blok. So gaan kyk vir julle interessantheid hoeveel mense hier is. HRH Security, gaan kyk wie's die followers. Die blad is nog oop voordat hulle hom toemaak, privaat maak. Dan kyk julle wie is die followers en wie volg dit. Dan gaan julle indikasie kry. Dis alles VDM's, al die satans kinders wat daar sit, hoor. Ouma, ek het vir jou die video gestuur ook op TikTok. So toe hulle mos nou almal gebraai het daarso. Toe het hulle mos lekker van ons almal gepraat daarso. En daai een video wat ek vir ouma gestuur het, is waar persoon naam nou Izaan live gegaan het. En in die agtergrond kan julle hoor hoe praat hulle en hulle daar ouma se naam baie genoem en Truman jou naam ook, en toe ek ook later die oggendure by my wakker geword het en toe sien ek o, Marlies hulle kuier nog, en toe dog ek laat ek gaan kyk wat daai live aangaan. Toe hoor ek ook 'n potte sy drop ons name, Truman het jou naam die meeste gedrop, maar daar het sy ook baie van ouma gepraat en van ons almal gepraat en die meeste van Truman gepraat. So ja, daai kuiertjie, daai braaitjie daar, hulle het baie gepraat van ons, baie. Maar ouma moet gaan luister daai recording. Kyk, ons weet hoe Christian operate. Maak 'n braaitjie, kry mense met 'n doppietjie, laat hulle hulle tekkies gooi, kyk hoe lekker tekkie nou. En dan kom al die goedjies nou nader en almal word nou bespreek. Dis tog snaaks. Rihanna, jy het ook gisteraand gemention, glo kruip ek nou weg. My fok. Ek het Sarah het my gebel laas week. Almal het my nommer. Ek kruip van niemand weg nie. Die hele wêreld het my nommer. Elke plek waar dit moet wees, het hulle my nommer. Mense bel vir my. En dit is my nog net interessant. Jy weet, ek sit nog steeds wel op my stoepie in die Kaap. Die wind is nou bietjie stil hierso, want ons is in Freshney. Ons het nie baie wind nie. Dis maar 'n goeie area, jy weet. So ek moet ook nou maar bietjie breek, jy weet, my vlerkies sleep. Maar dit is vir my interessant dat almal my glo soek om my te arresteer, maar almal het my nommers en daar is nou 'n kriminele saak wat nou eersdaags daar in Randfontein gaan wees en Christian moet ook daar wees en die ander Christian moet ook daar wees en soveel ander mense. So hulle kak maar in hulle broekies, want hulle weet wat kom, nê. Nee. Ja, dit is nou reeds En ek moet vir julle sê, ek het 'n foto gedrop van Debbie, wat is haar naam, Debbie en die ander joernalis wat my kom sien het. Daai foto is nie vir nou vir in die week nie. Dit was al way back in April gewees. Ek dink April, Mei daar iewerster. Hulle het my kom sien want hulle het 'n storie geskryf. Ons wag net vir saak 114 om afgehandel te word. Dan kan hulle dit laat rol. Okay. Toe toe hulle moes verbin moes kyk, hulle het mos eers vir Lindy so lelik gevloek en toe het hulle mos nou oorgegaan na Bin toe. Toe het hulle mos daar gesit, was mos Amelda, dit was ja Prytjie gewees en dit was Derek gewees en Chris en ons aan die comments besig gewees. Dis toe hulle jou naam ook gedrop het en dis toe hulle gesê het van ja, jy is stil gemaak en ja, jy kruip nou weg en ek weet nie as ek kon kak alles nie. Ek is stil gemaak, glad nie. Ek het 'n 15 miljoen rand se Hooggeregshof eis gewen in die Hooggeregshof in Suid. Dit is nou Johannesburg. In Noord is Pretoria. Ek het dit gewen. So ons wag nou net vir die taxation en alles. En ek wil net sê vir die mense, ek het ook 'n saak in Randfontein gewen, saak 9609 2025. En ek het ook 'n saak gewen, 114, sorry. I've got it incorrect. 207. Ek het nog al my sake gewen. Daar is een protection order wat wel tussen TikTok teen my uitgespreek is. Ek het hom gaan omdraai in die Hooggeregshof. En Medisak hoef nie daar te kon hoef te wees nie, want dit die appeal was teen die magistraat se judgment, nie teen die persoon nie. Al die inligting wat in daardie hofdokument was oorspronklik in Tembisa is dan nou ook deurgegee. Dit is 'n formulasie wat plaasvind. Ja, ek kom altyd met facts. Daar's 'n saak. Hulle het my gebel, Sarah het my gebel laasweek. Daar's 'n saak currently in Vryburg. Daai mense moet almal in Vryburg gaan wees. Ek wen nie net sake nie, ek verloor ook sake. Ek het currently 58 protection orders teen my. Dit is my werk. So wat gebeur is, die ene wat ek nou kan oor praat is omdat julle weet nie wat ek eintlik doen nie, want almal vertel vir elke ene op sosiale media, o, dit is wat hy doen. Dit is wat hy het. Dit is so en dit is en so en so. My main werk is, en ek gaan dit nie hier sê nie, maar ek gaan vir julle een ding sê. Ek het 'n protection order 2 in Tembisa Hospitaal se bedrog. En Bentleys is gerecover. Al die fancy karre, julle het dit seker in die nuus gesien. Dit is protection orders wat regtig teen my staan, but I don't need to talk about it on social media. Hoekom? Want ek het my werk klaar gedoen. Social media en die koerante en alles doen hulle werk na die tyd. Dis hoe geoperate. Ek het nie nodig om jou te kom sleg sê hier nie. Maar as jy bedrog pleeg, kan ek 'n woordjie sê. En ek het dit gedoen en hulle het weer vir my probeer stilmaak in 'n ander saak. En hulle het die saak verloor. En daar's hoeveel ander, ek het regtig, ek het 58 protection orders wat teen my staan. Ek gaan nie eens hof toe. Ek het myself represent.